Hallo, ek is Anette Tooi van die Rustenburg Herald Courant Bemarkersgroep. Laat ek jou help om in hierdie moeilike tye kop bo water te hou. By die Rustenburg Herald het jy nie 'n ander suksesresep nodig nie. Ons bly 'n flatervrye keuse om jou promosie uit te dra. Vertrou die naam wat jy ken. Kontak my op die besonderhede hieronder.